moderators baie hier is en ons maak. Kom ons deel die Here saam. Van die vrymoedigheid om in God se teenwoordigheid in te tree vanaand. Want daar staan voor ons 'n oop deur. Deur die genade van God en die bloed van sy enigste seun is daar vir ons genade deur oop gemaak. Nie een van ons vanaand hoef buite te staan. Ons hoef nie eers op die randjie te staan of ons hoef nie op die bres te staan of op die drempel te staan. Ons gaan deurkom vanaand. As ons wil, kan ons die soem van sy teen aanraak vanaand. Amen. Ons bly baie keer buite want ons wil nie intree nie. Ons wil nie die oë toe maak nie. Ons wil nie die hande oplig nie. Ons wil nie die hande klap nie. Ons wil nie sing vol bors nie. Maar doen dit net bietjie. Maak die oë toe. Lig die hande klap. Klap die hande, lig die hande. Maak die oë toe. Prys die Here met jou hart. Ons sê o, Here baie dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ons vanaand het om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Here, ons kan vanaand voorwaarsing volop met dankbaarheid kan ons sing. Geestelike herboring konings se kinders se erfgename en die erfgename saam met Jesus Christus, Here. Baie dankie vir 'n wonderlike geleentheid wat ons vanaand het hier om mekaar te kon kom om lof aan die Here te gee. Here, ons agter voor aan 'n groot voorreg, Here, om die naam van die Here te kan aanroep en vereer. Dankie dat ons kinders van die Evangelies, Here, gewas het in die kosbare bloed van die Lam dat U ons vrygemaak het, Here. Wat sonder van die ongeregtigheid ons losgekoop, Here. Dier gekoop, Here Jesus, se kosbare bloed. Here, ons wil vanaand bid vir hierdie diens, die voortsetting van hierdie diens, dat die naam van die Here vanaand opgelig sal word. Daar is vanaand te hoef dat daar 'n tekortkoming in maar ons weet, Here, U is hier om te voorsiening te gee. Werk ook in die gedagte van 'n mens. Werk ook in ons begeerte. Maak U vanaand die sluise van die hemel oop en ons weet, Heer, U gaan ons vanaand kom seën. Here, ek wil vanaand spesiaal bid vir naas in die hospitaal. Dat die Here vanaand ons sal stilstaan. Here, sy begeerte is om vanaand hier te wees. Maar Here, U kan hier wees. Ek wil bid, Here, dat U vanaand sal aanraak. Dat U ons sal aanraak met krag en met heerlikheid. En dat die naam van die Here ook daardeur verheerlik sal word. Dat vanaand, Here, man in die woord van die Here uit van die hoogste gesag. Dat ons ore sal open as die gees van die Here met ons praat, Here. Dat ons sal sê, hier is ek, Here, praat. Ons luister, Here. Ons wil die diens voor volwaardig in die hande gee, soos wat die gees van die Here verder sal lei. My gebed in Jesus naam, ons sê vir die dankie daarvoor. Amen en amen. Halleluja. Kom ons gee die Here lof om voordat ons gaan sing. Thank you.
Jesus.
worldly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. I surrender, oh, surrender, oh, I surrender, oh, surrender, oh, oh. Te sê, net soos die Here pastoor lei, maar vanaand sê ek het van ons gemeente se kant af, en van pastoor Danie se kant af, maar as jy net soos die Here pastoor lei, pastoor Marius, baie dankie. Roodepoort is min of meer soos die merry-go-round. As jy die laaste draai vat en jy indraai, dan gee jou maag so draai, dan trek jy so saam. Dit is hoe ek dit beleef, wanneer ek vir julle kom keier, altyd opgewonde, goeie naam, broers en sisters, dis lekker om hier te wees. Dis lekker om hier te wees. Dis lekker om hier te wees. Dit is 'n groot voorreg. Ek moet sê dat ek geniet altyd Roodepoort se sang en musiek intens. Pastoor Gerard, julle span, soos wat julle dit altyd doen, met soveel oorgawe, is altyd 'n baie groot seën. Ek is baie lief vir pastoor Danie en suster Rita, ons kom 'n leeftyd saam. Prys die Here, ons het ek dink oor die 30 jaar wat ons saam vir die Here werk. Dit beteken nie ons het nooit nodig gehad om te bely nie, maar dit was baie min geweest. Maar die waarheid is dat ek ag myself baie bevoorreg. Dankie Clara vir hierdie pragtige lied. Jy het 'n hemelse stem, hoor. Saam met Emmanuel, dit was pragtig geweest. Dankie vir die sangleiding Josh. Ja, daar's nie die woord van die Here red jou, né? Want die Bybel sê moenie laat niemand jou jonkheid verag nie. En dit sal ons beslis nie doen want die salwing van die Here is op jou. Ons het so gedink aan Kevin hulle wat die afgelope tyd deur 'n baie moeilike tyd is. Baie bly dat die Here hulle weer geraak. Sê net vir die ene langs jou, jy's die beste plek waar jy kan wees vanaand. Prys die Here. Is dit nie so nie? Is dit nie so? Voel jy so? Voel jy wel? Sal jy die Here prys soos die dag daar? Baie dankie Josh vir die toestemming dat ek mag doen so wat die Here my lei. Ek het buite vergeneem my skrif en my tema gegee. Maar die Here het my 'n ander skrif en tema hier binne gegee.
En nou sê ek in een van daai ongemaklike posisies, maar ek vir u moet sê, ek het nie voorberei vir dit, maar die Here het gesê, dis wat ek gaan doen, en dis wat ek gaan doen, my Here, dis in die Here wat ek gaan doen. Ek wil vir julle lekker praat, ek wil vertel eintlik 'n storietjie wat ek net vir u kan vertel, hulle sê dat daar by geleentheid 'n man in die Kaap met 'n klomp geld vir my bergie geloop het, wat daar gelê het, 'n bergie is 'n boemelaar, die Kaapse term, wat daar gelê het, en toe hy vir my omloop toe, gooi hy die geld vir hom, en hy stap so en weg, en hy kyk terug, en hy sien maar, hierdie ou het opgestaan, en die grootste muntstuk van die wat hy omgegooi het, was 'n R5, en hy is besig om hierdie R5 in 'n kraakie, in die bank in te druk, waaronder hy gelê het, en hy draai hom, en hy sê vir my, man, ek het jou hierdie geld gegee vir 'n stukkie brood, en nou druk jy dit daar in hierdie bankie, en dat bekeer jou. Hy sê, dit is my, ek wil voel dat om geld in die bank te het. Ek wil vanavond met jou vraag oor droom, droom. En as ek met jou praat, ek het jare terug al hier oor gepreek, maar ek wil vanavond met jou praat, want ek glo die rede is hierdie prachtige klomp jong mense wat vanavond hier in Roodepoort sit, was voor daar nie, hier die jare het julle altyd groot jy gehad, maar ek weet julle, dit gryp my aan as jong mense in die huis van die Here sit, want die enigste rede hoekom jy vanavond hier is, is omdat God met jou 'n plan en 'n doel, en omdat die Here met jou 'n hoop het wat hy in jou wil bereik. Prys die Here. Ek het, as ek met u vir u tema moet gee, wil ek met u praat oor I am a dreamer. Ek is 'n dromer. Nou, laat my net verduidelik dat die twee tipes drome waaroor ek nie gaan praat nie, is in die eerste plek drome buitenkant God se woord. Jy kan droom soos wat jy wil, as dit buitenkant God se woord is, dan het jy die seën van die Here daarop nie, en dan is die waarskynlikheid dat jy daai droom gaan bereik, is zero. So hou op, stop sommer nou. Die tweede ding is waaroor ek nie met jou wil praat nie, is daai pastoor daar nie, wanneer iemand jou bel op 'n sonoggemôre en hulle gee jou hierdie diep droom, en jy weet hoe verder hier jou praat, dit was nooit die Here wat met hom gepraat het nie, dit was gisteraand se wors en styk op die vuur, wat hy te laas nag by hom gespook het, en nou wil jy nie vir hom aanstoot gee nie, jy kan nie vir hom sê, dis die waars my broer, jy moet die uitleg gee. Jy het al sulke situasies gehad, man. Praat ook nie oor daai droom, ek praat oor daai tipe droom, wat jy ry in jou kar, jy is op pad werk toe, en skielik is jy nie meer in jou kar nie, jy is weg ergens iewers, waar die Here jou invat, by die Here jy staan voor die skoolgebou, op jou sinder die kantoor, en skielik voer die Gees jou op plekke wat jy nooit verwag het om te wees. Ek wil met jou praat oor geloof. Bybel sê, en dis nie my tekstvers nie, sê in Hebreërs 11 vers 1, hy sê, geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Die waarheid is, die Bybel sê in die 6de vers van dieselfde hoofstuk, sê hy, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Die wat kom toe om het geloof, hy is in die beloner is vir die wat ons soek. Ek preek baie oor geloof, hy het baie verskillende gesigspunte, maar ek wil jou vanavond sê, as voor daarin as ons nie geloof het nie, dan kan ons maar net so wel liever die deur van hierdie kerk toe af, ons mors mekaar stuit, want die Here is nie hier nie, maar as jy geloof het, dan groei jy, die Here is hier, dan groei jy, ons het vanavond gesing, tot ere van die Here, dan het jy nie jou hande opgelig, uit die ritueel nie, jy het gesê, ek geloof in die koning van die heel, ek geloof die Here. Dit is wat geloof is. Amen. Geloof is hoop. Hoop het 'n baie belangrike essensiële element, en dit word genoem droom. Droom is in die vertaling na Afrikaanse woordeboek is dit die vermoë om ligkastele te bou. Die vermoë om
lekkers. Dis die emosie wat in jou opgewek word wanneer jy iets wat vreugde verskaf jouself oor verbeel. Weet jy dat 'n baie groot deel van wat ek en jy vanaand mee besig is ligkastele. En nou praat ek nie van ligkastele wat aan mekaar gontuimel nie. Ek praat van drome wat geloof, hoop is en hoop wat geloof is. Geloof, wie van u het enige idee hoe gaan die hemel lyk? Ons weet nie. En tog sê die Bybel wat die oog nie gesien het nie, en die oor nie gehoor het nie, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, het hy gegaan om te berei vir die wat hom lief het. Bly die Here het jou gedink hoe gaan die hemel lyk. Maar hy baie jare terug vir ons vertel, sê hy glo die nuwe Jerusalem gaan so lyk, omdat dit tibers gaan wees, so lank, so hoog en so breed. Ek dink is dit 1750 myl, maar lees dit net in Openbaring, maar die waarheid is, hy sê hy gaan op een van die mure sit, en dan gaan hy 'n trompet vashou. Dis nou 'n ligkasteel, hoor, dis nou droom. Dan gaan hy 'n trompet hê. Hy sê, as hy Jesus sien, loop daaronder, dan gaan hy afduik van daai muur af, dan gaan hy so onthou dit, dan gaan hy so vlieg deur die nuwe Jerusalem, dan gaan hy so blaas gee, op hy trompet, dan vlieg hy weer tot op die oorkantse muur, en sit hy daar. Prys die Here, dis 'n ligkasteel, dis niks anders nie, maar die Bybel wil hê, ek en jy moet droom, ek wil vanaand offisieel verklaar, I am a dreamer. Ek is 'n dromer, hoor, as jy 'n realist is, gaan ek jou help vanaand om bietjie weg te kom van al jou negatiewe realisme en 'n bietjie 'n positiewe dromer te word. My Here, wie ek nog gedroom. Nou, ons verstaan droom uitgewer as ons. Die wêreld het gedigte en liedjies en fiks en allerhande goed wat hulle alles skryf oor drome. Hulle verstaan. Ek, ach ja, ek weet julle luister nooit, maar ken julle daai liedjie wat sê, dream, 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 wherever you go, het julle dan gehoor? Het julle al daai ou liedjie van Pussycat gehoor? Ek gaan so, dreams are good friends, when you lonely. Ek onthou, die manne wat in die leer mag is, luister nou mooi na die liedjie. As die naweek, as jou pas gekanselleer is, 'n passie beteken jy mag huis toe gaan. Dan ergens iewers in elke, weet jy nie almal hoor daarvoor, elke bungalow, elke plek waar ons gebly het, was daar iemand met 'n gitaar. Ja. En een of ander tyd oor daai naweek, sien jy die een ou sit in skoene bou, ander een sit sy laaste bulteltjies in kerf. Ander een sit 'n briefie aan skryf aan sy meisie. En die ander ou sit net daar op sy bed en staar so droom om verlore en dink aan sy ma se gebakte aardappels en sy kale kleers. Dan val hy om met die gitaar, sy gitaar, en dan sing hulle hierdie lied. Gaan so. Last night I laid asleep in Detroit City. I dreamt about those cotton fields back home. I dreamt about my mama, my dear father, sister and brother. I dreamt about the girl that's waiting there for me. Sing die koortjie saam. I wanna go home. I wanna go home. Die waarheid is, dan vat daai liedjie al wat nog nodig was in daai bungalow op 'n stoor daai, was 'n jakkalsie in die hoek wat gesê het, want dan vat daai droom en liedjie jou weg uit daai bungalow. As jy sien net hoe raak die ouens verloor, hulle het niks later met mekaar te doen nie. Die ene ou is by sy ma se skadu, die ander een is by sy meisie, die ander een is by sy Toyota. As dit ene is soos Dave sin hulle daar voor in die rap staan, die ander ene, en jy vat jou weg in dis droom, en God wil hê ek en jy moet kan droom. Prys die Here, want as ons nie
kan droom nie, dan wil ek vir jou vanaand sê, dan kan ons nie hoop nie, en as ons nie hoop het nie, het ons niks meer nie, nou bly geloof, hoop en liefde, Jesus Christus is ons hoop, en hy is nie hier nie, maar ons glo hy is hier, dis geloof. Ek was 'n seentjie van 3 jaar oud, toen ek my eerste gemeente, recht langs opa en oma's huis, in Muilstroom, en dat was die visies van Muilstroom gewees. Ek moet vir jou iets sê, want my gemeente was in Pontklippe. Rye klippe. En Josh, my opa het vir my, ek kan nie om my naam te red, ek kan nie die toppel gestaan, maar ek kan nie muziek maak nie, ek het soveel respect vir 'n man en 'n vrou wat kan muziek maak nie. Maar in die hemel, pastoor, daar nie hoor wat ek jou sê, as jy my soek, as jy wil praat, oor al die dinge wat vir my is, ek gaan in die hoek van die trekklavier wees, en ek gaan die trekklavier speel, en die engele dans, by die Here, ek gaan die Here se naam verheerlik, ek gaan hom so tokkel, dat hy sê, tiki, dat God se naam verheerlik is, gaan hom speel, droom dit. Pas recht, ja. As jy die tragische plek in jou leven van God is, rij die eerste kans aan die het, dit is nog veilig as jy in jou huidig, en dit is ook weer veilig, maar rij na die grafplaas. Maar wat stap jy net hier rond, is raai in die vlees van hulle lewe. Weet jy dat die mooiste liede wat ooit gesing sou word, lê begrawe. Van die beste argitekspanne wat ooit geteken sou word, van die wonderlikste komposisies wat ooit geskryf sou word, van die mooiste talente wat musiekinstrumente aan het, lê begrawe. Hulle is dood, hulle kan niks doen nie, hulle daar's geen hoop meer nie, hoop het die Bybel sê, vir 'n boom is daar verwagting, maar 'n mens val en hy bly so lê. Ek wil hê jy moet vanaand sê, ek dink ek quoteer dit reg, maar ek wil vir jou Prediker 9, dis my teksvers, as jy dit saam met my wil lees, die woord van die Here sê in Prediker 9 vers 4, lees dit net 'n oomblik saam met my, en hierdie is 'n skrikwekkende skrif, ek dink, vers 4, hy sê dat so lang as iemand by die lewendes behoort, hoor hier, is daar hoop, want 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. Weet jy dat jy kan maar met gerustheid jou nek op 'n dooie leeu sy nek gaan sit? Jy kan maar sy baard daar trek. Jy kan moet opmaak met wat jy wil. Hy is dood. Daar kan niks meer gebeur. Maar die Bybel sê, dat klein lewendige hondjie is beter as daai dooie leeu, wanneer jy nog leef. Want jy sien, so lank as wat 'n mens leef, beteken dit, daar's hoop. In die begrafplaas, die hopeloosste plek op aarde, is 'n begrafplaas, want al wat daar is, as die wind vaai deur daai grafstene, sal jy hoor, dat daar's een geluid wat deurkom, en dis 'n geluid van hopeloosheid. Daar is geen hoop meer vir hulle wat daar lê. Maar wie daar is een tragische plek is een begraafplaas. En dis een kerk soos Roodepoort met een gesalfde pastoor, jeugpastoor, orkes en sangers, prachtigste jong mense wat hier sit. En dan het van hulle terwyl hulle leef laat gesterf. Don't die before your time. Moenie omdat jou haar grys is, dink jy die droom dief 'n seer kry,
Weet jy, mense kry baie keer seer binne in die kerk ongelukkig. Mense kry baie keer seer nie die pastoor of maar deur pastore en predikers. Mense verloor hulle droom binne in die kerk. Jy sien mense sterf. Hulle hoop loop soos water uit 'n gebarste reënbak en daar bly niks oor behalwe 'n dorre lewe wat sê man, daar's vir my niks meer oor nie. Ek het met mense in hierdie gemeente het ek my geleentheid tye terug gedeel wat vir my gesê het ek sien nie meer kans nie. Ek weet nie meer wat ek gaan doen nie. Vanaand is hy hier en hy sê oor vanaand en die Here het hom opgelig wat hy aangehou. Die tragiesste plek op aarde is as die ligte brand en die musiek speel en die mooiste liede word gesing en jy het jou droom verloor. Weet jy, huwelike steel mense se drome partykeer. Weet jy dat besighede laat mense hopeloos en my hoopie gaan sit en sê, ek het geen hoop meer nie, want ek het alles verloor. Ek het 'n klein tyd terug, het ek en Johnny en matriek dogter op my hoofkantoor gesien. Daai dag toe vertel sy my 'n vreeslike verhaal van 'n papie wat nie geweet het hoe om sy dogter te hanteer nie. En uiteindelik het hy hom vergryp op sy eie kind. En die vraag wat sy ons vra, terwyl sy in smarte ruk soos sy huil, oom, sê my net hoekom. Sê my net hoekom. Wat bly oor vir my in die lewe? Ons het daar nou speciaal gaan sien, toe ons in Natal was verlede jaar, dat sy kom sê die klein sientjie intussen, sy sien haar papie nie meer nie, maar wie erms iewers het sy net gevind, en wanneer jy by Jesus Christus gekom, is die gewer van hoop, my God is 'n droom gewer. Halleluja, hy maak drome wakker, hy laat jou verstaan, jou lewe is nie verby nie, today is the first day of the rest of your life, weet jy dat die beste en die blikste leef van jou voor, vanavond van God vir jou sê, it's not over, that it's over. Ek het op al die gehad, en dank het ek al die getuienis vertel wat jy het gehoor het, sy was 'n gebedsdogter, op 18 jaar, toe sal die Here haar as 'n profetes, sy het by oom Prinsloo in die huis gebly, vir hulle gesorg vir 2 jaar, of huis gehou vir 2 jaar, as 'n gebedsdogter, sy trou, en my papie sterf, toe ek 7 jaar oud is, hy 3 stiefkinders gehad, wat sy groot gemaakt het, en ek en my 2 broers, ons is 6 kinders, ons is nou 8, Ja, as jy nog aangaan, dan is my kinders en jou kinders, ons kinders, prys die Here, is die hele, ons saag, maar ons was 3, eie Erasmus en 3 stiefkinders op daai stadium, op 7 jaar, toe sterf my mamie. En my mamie was 'n ongekwalifiseerde paasnooi. Al wat sy kon doen, om ons aan die lewe te hou, was om te bak. En sy het in die oggende dan sy gebak van vroeg af, van 4 uur af, wanneer ons van die skool afkom, daai jare kon jy dit nog doen, dat ons die mandjies gevat met die melktaart en die koeksusters 2 blokke bo Helderberg, dat ons in die straat afgeroep en hierdie goed verkoop. En om ons aan die lewe te hou, toe neem sy loseerders in. En my mamie raak betrokke by een van die mans wat loseer in haar huis. So dis 'n weduwee, hy was op daai stadium in die proses om te skei. En jy verstaan ons hoe werk die kerk. Die Bybel sê ons die kerk is die eintlike plek waar mense geoordeel moet word. Is dit die waarheid? Nee, dis die grootste leuen. Die Bybel sê, weet jou o mens wat oordeel jy, want jy is sommer verontskuldiger, want waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself, want jy wat oordeel doen dieselfde dinge, en dan sê jy in die 5de vers, waar kon jy komstig jou verharde en onbekeerlike hart vergaan jy vir jou toren as 'n skat in die dag van toren, en die regverdige oordeel van God
God gaan oordeel. Maar na die konferensie toe kry sy 'n oproep van 'n groot profetes, wonderlike profetes, wat vir haar met hierdie woorde sê, Marie Erasmus, God het jou uit sy mond gespoeg. Die genade Heer van God het vir jou toegegaan. En my mamie, vir 17 jaar, Suster Rita, ek het baie nagte by haar deur gestaan, lang voor ek met die Here uitgekom het, dan hoor ek haar roep. You know, she never prayed. She never asked anything because she believed God has forgotten her. You know what she shouted while she was praying? Here, hoekom het u my weggegooi? Want die kerk het haar vertel. God het haar weggegooi. Ek wil jou vandaag sê, as jy dit nie weet nie. My God is in the salvage business. God tel wrakke op. Hy breek nie. Hy stoot nie weg nie. Hy gooi, weet jy, die Here tel die swakste en die slegste op. Jy kan val, jy kan 7 keer val. As daar 'n plek is waar toe jy kan terugkom, is dit na die Here toe. Want hy gaan jou nie verwerp nie. Hy gaan jou elke keer. Die genade deur van die Here is so wyd oop. Jy sal nie die einde daarvan ken nie. Hy staan by jou en by my vanaand en hy sê, luister hier, as jy lewe, het jy hoop. Halleluja, as jy lewe, het jy hoop. Kom nie saam met my. Hou die asem, net so een keer. Hou die asem. Jy wat nou asem in jou longe het, ek het vir jou 'n woord van God. Daar is vir jou hoop, wat jy lewe. Jy's nie 'n hond nie. Die Bybel sê, 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. Jy's 'n mens geskape na die beeld van God, die eerstgeborene van die skepping. Daar is vir jou hoop. Is mense wat hoop wegvat. Mense wat hoop steel. Jammer terug. Derek, waar die sit, sal ek onthou, ek vroukie het ons dienste besoek daai jare, onderwyseres. Pastoor Dani sê, was doodbang vir ons kerk. Sy het in die agterste bank, het sy die heel laaste ry, het sy altyd gestaan, die rukkie wat sy toe kom. Maar ek, en ek oordryf nie, dan staan hierdie vroukie so en bewe, nie onder die saal nie, because he's worried what we gonna do to her. En by die geleentheid, by die geleentheid so wat die duivel het op toelaat, toe gebeur daar iets agter die kerk, en 'n bankier om in die bank val boop haar. Daai ou banker, sy het net so doodstil bly staan die hele tyd, tot iemand gesien het die bank het op haar geval en die bank gaan optel. Toen sy vir die eerste keer geroep, sy ontvraag haar na oor dit, sy sê, pastoor, ek het gedoog, hier is dit nou, het is nou klaar. Maar sy het een man wat een alkoholis is, vir 14 jaar, hy drink elke maand, hy drink nie saam met mense nie, hy drink by homself, daai jare, was sy drankrekening R400 'n maand, dan stop die sorry kramers, vaantjie by hom, laai sy voor haar drank af, en dis waarmee hy hom besig hou, hy werk aan karre en hy is drank. En die Here sê vir haar, koop vir jou 'n almanak, sit hom teen jou yskas neer, en begin die daad tel, van die Here kom jou man red. Toe ek dit daar geprofeteer het, Suster Rita, toe voel ek soos een van daai profeseë, moet daar nie wat jy sê, oeh, los, kom nie terug. Maar is te laat. Sy gaan koop die almanak, sy plak om die yskas neer, en sy begin die daad te tel. En elke week dan bel sy met vrou, sy was vreeslik lief vir jou nie, dan sê sy, 7 dae, 14 dae, 21 dae, my senuwees is daar. 66 dae. Kuier ons die almaans, eet by hulle. Om 10:30 toe staan ek op, my dogtertjie was nog, ek dink 2 jaar oud.
En ek sê vir hom, ons moet nou ry, kind moet nou gaan slaap, sy het nooit geslaap op een of ander plek as hy hier weet nie, ons gaan nou huis toe. En hy, he just asked me this. Hy sê, kom sit net hier langs my. Net dit. En ek gaan sit langs my. En pastoor Baan, somplaas en begin huil. Niks, niemand het niks gesê. Hy begin huil. En hy huil. Is later 12:00. Is later 12:30. Is later 1:00. Is later 13:30. Al wat hy doen, is hy huil. Hy huil onbedaardig. Soos iemand wat jy nie enig was nie rond nie. Hy het net gehuil. En 13:30 daai môre, toe staan ek op. En vir 'n oomblik is daar so 'n breek in sy huil en ek staan op en ek sê kan ons bid en hy val op sy knie neer en sonder dat ek 'n woord bid of dat enige iemand iets bid sê hy daai nag sê Here hier is my lewe en die Here vat die tronk aan en hy red hom in een oomblik sonder dat iemand 'n woord gepreek het maar God het beloof daar's hoop. Das hoop! Das hoop! Halleluja! Hoor jy? Das hoop! Miskien is die kerk se grootste probleem dat ons het ons droom verloor. Ons het ons ideaal verloor. Ek wil jou iets vertel. Ek droom van 'n kerk met jong mense wat helder werk gaan uitvat. Halleluja! Val van die Heilige Gees en val van die Here en dat die Here hulle gaan seën. Droom jy saam met my, sê vir die Here langs jou, I am a dreamer, ek is 'n dromer. Ek wil jou iets vertel as jy dit nie leef nie. God, droom. Jy dit gereed. Weet jy wat sê Jeremia? Wil dit vir jou lees, dis my wonderlike skrif hierdie. Wanneer God aan die woord is. En hy sê in die 29ste hoofstuk, luister hier. Hy sê, want ek weet watter gedagtes, watter gedagtes, watter gedagtes ek aangaande julle koester. Sê jy my, hoe koester jy die gedagte? Jy dink oor hom, en jy vat hom, en jy vryf hom blik, en jy sê, wow, maybe it's not possible, but just now, it might happen. En jy God droom oor my en jou. Ek weet dat my gedagte, sê ek aangaande julle koester, spreek die Here, en hoor hierdie gedagtes van vrede, en nie van onheil nie, om julle een hoopvolle toekomst te gee. Amen. Jy het nog nie opgehou leef nie hoor. Amen. Wil jy dit weer probeer, sê my die glorie, hou weer die pasing, dat jy weet, jy lewe. Amen. Dis meer as een dooie leeuw. Verlaat dit God, as een ander vertaling wat sê, om julle een blink toekomst te gee. Ek wonder of jy verstaan dat jy mag droom oor kindertjies. Jy mag droom oor die huweliksmaat. Ek wil jou geheim vertel. As jy moeg is om te bid vir die huweliksmaat, sê vir die Here, Here geef my ma 'n goeie skoonseun. Ek wil vanaf Pietro, omdat jy hierdie vrou is een van die mense wat ek ken, maar die liefste vir die Heilige Gees is wat ek in my lewe tegekom. Jy mag dit nie verloor nie, omdat jou haar grys geword het, of, en dit is nie grys nie, maar omdat die grys nog al is, beteken dit nie, is verby nie. Ek wil jy moet iets verstaan. God gee nie op my en jou nie. Weet jy dat Jesus het op Golgotha gedroom oor jou? Weet jy dat ek en jy, when he was on the cross, I was on his mind. Toe dink hy aan my en jou. Toe sê hy, daar is 'n man in Roodepoort, wat ek wil seën, wat ek wil oplig. Isak, luister wat ek jou vanaand sê. God is nie klaar met my en jou nie. Hy het nou eers begin. Die Here gaan ons oplig.
Die Here gaan jou kinders oplig. Die Here gaan jou oplig. Ek wil vra wie te droom in hierdie plek. Want sê Here, ek is nie vir my nie. As jy vanaand verstaan, ek het net 'n eenvoudige boodskap wat ek vir jou moet aflewer, maar iemand in hierdie gehoor moet vanaand uitvind, dis nie verby nie. It's not over. Dis nie klaar nie. Prys die Here, dis nie klaar nie. Halleluja. As jy rarig voel jy's oud, dan kan jy nog droom oor die hemel. Prys die Here. Want dan lê die ewigheid jy voor. Maar ek wil jou vanaand sê, don't get so ever heavenly minded that you are of no earthly good. Kom vanaand en kry weer 'n droom. Halleluja. Vat weer jy aan jou sê en sê, man, ons gaan 'n lewe maak. Ons gaan vir die Here werk. Ons gaan vir die Here iets doen. Halleluja. Die Here gaan ons seën. Die Here gaan my werk seën. Die Here gaan my besigheid seën. Die Here gaan my gemeente seën. Halleluja. Ek sê klaar nie. Dis mense wat jou afskryf, nie God nie. Amen. Dis mense wat sê, jy's hopeloos. Die Here sê vir jou, as jy lewe, jy hoef kan hou. Vanaand het ek vir jou net dit. Dit mag 66 dae vat. Dit mag 7 jaar vat. Dit mag 8, kan jy dan maar sê, al was 'n vrou in die Kaap vir wie die Here gesê het, die Here red, ag die Here stuur 'n werker, 'n pastoor om met haar te trou. Toe sy 55 jaar oud is, begin sy ook vra, Here, as daai profesie reg van my. En wie wat gebeur? Tannie Sluiter gaan hemel toe. En oom Sluiter soek 'n vrou. En hy ry Kaap toe. En toe sy agter die tafuur in Berlin, dan gesien hy haar op 55 jaar. En op 56 toe hou sy aan hemel. Hoop! Hoop, hoor jy? Moenie op hom droom nie. Ek wil jou... Ek wil het vir jou sê, sê jy weet nie. Die hemel. Hemel is al nie 3. Die hemel is net 'n hoop. Want ek en jy het geen tasbare bewys van dit nie, tog glo. Die groot, die glorie, die glorie wat nee, nee. As hoop. Kan ek vir jou 'n liedjie sing? Ek sê sanger. Ek wil net daai alle hele kanse weer. Luister hier. Last night I was skies, ek was nou gou op die ou wys. Last night I lay sleepy, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. So it's all Jerusalem, Jerusalem, lift up your voice and sing. Hierdie woord hoor.
dat jy weer kan wakker word. En besef, solank jy leer is daar hoop. Dan vraag jy, sta net op jou voete en druk jou hand in die lig en sê, Here, ek is 'n droom. Ek hoop op beter tye. Ek hoop op beter dae. Ek hoop op 'n hoopvolle toekoms. Ek hoop op 'n blinde toekoms. Sal jy jou hand in die lig druk en net 'n gesprek maak tussen jou en die Here. Sal jy 'n paar oomblikke net spandeer en sê, I am a dreamer, Lord. U maak dit weer aan my wakker. Halleluja, U gaan my huis seën. U gaan my werk seën. U gaan my studie seën. U gaan my lewe seën. Want U is God. En ek is U kind. Wat die sake mense van jou sê nie. Sê dit vir die Here. I'm a dreamer. Ek het 'n droom, Here, ek glo. Want die Here jou vraag opwek in jou gees. En God sê woord in jou lewe gaan, dat die Here sê. Prys die Here, kan ons daai lied sing. Because He lives, I can face tomorrow. Prys die Here, kom ons sing dit saam.